Hallo, ek is Mercy Kannemeyer en ek gesels vandag saam met die vervaardiger Shyam Domingo. Sy het die produksie die reel van hiphop gedoen. Shyam, waaroor gaan die reel van hiphop? Die reel van hiphop gaan oor verskillende dinge. Dit is vir my en dit is die verskillende wat die magic is daarin. Dit bring real dance en hiphop by mekaar en dit vertel die storie van heritage deur daai twee goed en taal en Afrikaans meer as enigiets anders hoe die gemengdheid daarvan eintlik iets baie mooi is. Ja, so daai en hoe as jy iets meng, hoe mooi dit werk. Daarvan soos twee verskillende goed gemeng in terme van real dance en hiphop, hoe kom hulle by mekaar? En as jy dit gesien het, dan sal jy sien dit kom eintlik baie mooi by mekaar. En dit werk. Ek het nog genoem jy was die vervaardiger van die produksie, maar hoeveel mense was betrokke om die hele ding te laat werk? Elke liewe persoon wat op hy verhoog was baie instrumenteel. Hulle dit ek dink dit was gebore uit almal hulle talente wat it possible gemaakt het. So, but mainly in terms of sound, it was all a mix. So, daar was DJ Reddy D, wat onze beste sort of DJ is. En dan is daar in die hip-hop background bring. En dan is daar Camilo Lombard van Top Dog, wat nou die awakening gehad het op Nama Jazz en Koi Jazz wat hulle doen. Na hulle jare in die kerk Amerikaanse musiek gespeel het en nou vind hulle voet en hulle beste vibe is daar. En dan is daar Fraser Berry wat die for years have been doing authentic clanky sounds, soos die yacht music, soos die kerk music, soos die, you know, en hy bring daai dit voor en as jy daai drie alleen het ons toe gemeng en die klank wat daar uitgekom het was iets baie magic. Dan het ons die wenners van die real dance kompetisie gehad wat die beste is in die land op die oomblik. En hulle het dit gebring en ons het van die beste hip-hop dansers gehad en dan onze rymkletsers het gekom van verskillende areas af, so they brought different dialects van Afrikaans wat hulle deurgebring het en net hulle ideologies het die magic gebring in terme van wat jy toe gesien het. Shyam, jy is ook baie uitgesproke oor Afrikaans. Hoekom is dit? Ek dink dis nogal 'n taamlike persoonlike storie ook. Dis my history van Afrikaans is dat my ouers en my 3 ouer broers altyd Afrikaans gepraat het. Hulle was so 'n bietjie donker as my toe ek gebore was, toe hoor ek altyd chicken pass for white. Toe praat hulle Engels met my en Afrikaans was my ore altyd afgeswitch, so dit was nooit met my gepraat nie. En my awakening het toe gekom en ek was altyd like bietjie difficult met my pa want ek wou hy moet die phone antwoord en met my vriende praat want hy het so 'n stuk in Engels gepraat maar hy kon Afrikaans, maar Kaaps Afrikaans wat nou in my kop nou nie standaard Afrikaans gewees het. So ek wou nooit gehad dat hy moet eintlik praat met mense nie. En toe ek toe Afrikaans kyk, loop ek uit en ek bel my pa in die huil en ek apologize profusely om te gaan like you've given me everything I wanted and ek judge jou op taal, my eie pa. En dit was my awakening om toe ek toe kon verstaan waar die taal vandaan kom en hoe belangrik dit is in ons history en ook vir my is 'n groot pad van die taal and humanizing the way that everybody speaks Afrikaans is die feit dat die meeste van die laities op die Cape Flats het nie die vocabulary wat ander kinders het nie, but when they go for an interview they expected to speak a certain way, expected to speak in a certain dialect and they get judged on that. So it's to make people realize that the way I speak doesn't necessarily mean how competent I am. So dat is my agenda in terme van die taal en die mooiheid van die gemengdheid daarvan. As vir ons as mens wees, it's like as ons daai begin te identifiseer, then we accept each other better. Gaan daaroor. Ja. Ek is hier saam met Oscar Peterson en jy het ook die reel van hiphop gesien. Wat het jy daarvan gedink? Dit was 'n fantastiese produksie. Ek het dit spesifiek gelyk die idee dat die mense van die reel was 'n klein bietjie gebestudeer in die stuk en hulle deelname in die of kan jy sê hulle contribution aan Afrikaans was vir my baie interessant. En baie geniet die reel was vir my 'n mooi ding. Ek wil so graag leer en voor julle hopefully vlog wat die ding is, mos vlog wat noem hulle dit? Vlog ja. Vlog die ding man. Voor hulle vlog gaan ek nog leer om te reel. Okay, en dan gaan ons nog een skiet by vir ons demonstreer. Ja, dan gaan ek vir julle wys hoe. Jy kan nou ook probeer as jy wil. Jy kry so lekker goed dings. Jy moet my tong doen.